Goed, vandag kyk ons bietjie na vergelykings. Nou, wat is 'n vergelyking? 'N vergelyking het 'n linkerkant en het 'n isgelykant teken en het 'n regterkant. Wat is die doel met 'n vergelyking? Die doel is om die onbekende se getalwaarde te bereken. Die onbekende se getalwaarde moet bereken. Nou, daar's nie so baie reëls nie. As jy 'n paar goed onthou, dan gaan dit vir jou maklik wees. Een van die belangrike goed is, jy moet onthou dat jy die volgorde van bewerkings is belangrik by die oplos van vergelykings. Volgorde van bewerkings is baie belangrik. Want jy gaan nou net die omgekeerde doen. Goed, wat sê die volgorde van bewerkings van jou? Jy moet eers hakies, los hakies op, maal en deel, en dan jy laaste is plus en minus, dis basis. Eerste hakies, maal, deel, plus en minus. Nou goed, kom ons kyk na 'n paar vergelykings. As ek nou vir jou sê, jy moet 2x plus 4 is gelyk aan 16 oplos. Jy moet nou die getalwaarde uitwerk in die plek van x. Die heel eerste ding is, jy gaan nou van die verste getal van x af begin. Aan die linkerkant. Die regterkant is nie die x nie, dis die x wat jy wil hier uitwerk aan die linkerkant. So nou sê jy, hierdie 2 is baie naby aan die x, dit beteken maal. Maar ons het 'n plus 4. So wat doen ons nou? Jy doen elke keer die teenoorgestelde bewerking. Wat is die teenoorgestelde bewerking van plus is minus aan die ander kant. So wat doen ons met die plus 4? Daai plus 4 word aan die ander kant minus 4. En dit gee dan vir my 12 en dan het ek hier staan 2x. En wat beteken 2x? Dit beteken 2 maal x. En wat is die omgekeerde bewerking van maal? Dit is deel. So wat gaan jy nou doen? Jy gaan deel met die getal voor x en dis 2 aan beide kante en x is dan gelyk aan 6. Goed, dis die eerste reël. As dit plus is, word dit minus. Wat nou? Sê nou maar dit was 2x minus 4 is gelyk aan 16. Ek seker jy gaan dit reg kry nou. So wat is dit? Wat doen jy as dit plus 4 is? Jy doen die teenoorgestelde bewerking. En jy begin eers altyd met minus 4, want hy is nie so teen aan die naaste aan die x nie. Begin met die minus 4. So dit word dan nou 2x is dan gelyk aan 16 plus 4. En dis gelyk aan 20. En 2x is dan gelyk aan 20. En wat doen jy nou? Hier staan langs die x maal. Wat is die teenoorgestelde van maal is deel. So jy deel met 2 aan albei kante en jy kry x is gelyk aan 10. Jy het 8x is gelyk aan 24. Hier staan, jy sien niks nie, hierdie 2 is aan mekaar, die 8 en die x is aan mekaar, maar wat beteken dit? Dit beteken 8 maal x. So wat gaan jy doen? Wat is die teenoorgestelde van maal? Is deel. So jy gaan aan albei kante deel met 8. En as jy dit doen, dan kry jy x is gelyk aan 3. Gedeel deur 4 is gelyk aan 3. So hoe raak ek nou ontslaaf van die 4 hier, want jy wil x alleenig kry. Om ontslaaf te raak van die 4, maal jy, want hier staan deel met 4. Jy maal met 4 aan beide kante, en as jy maal met 4 aan beide kante, kry jy x gelyk aan 12. As jy die kwadraat moet oplos, jou antwoord by Pythagoras op die ou end sê nou maar dis x kwadraat is gelyk aan 25. Hoe gaan ek weet wat is x? Dis 'n kwadraat. Wat is die omgekeerde van 'n kwadraat? En dit is die vierkant wortel wat jy moet trek.
So jy kry nou die vierkantswortel aan beide kante. En die vierkantswortel van 25 is 'n maklike een. So dis die vierkantswortel van x maal x. En dit beteken die vierkantswortel van 5 maal 5. En jy kry x is dan gelykstaande aan 5. Dit is gelyk aan 25. So wat jy dan doen is jy sit 'n vierkantswortel en 'n vierkantswortel daai kant weer uit. Jy kry net x. En dan sê jy, goed, die vierkantswortel van 25 op jou sakrekenaar en dit is 5. Dankie.